graad 6, soos jy kan sien, wys ek vir julle 6 meesterkunswerke van verskeie kunstenaars uit verskillende tydperke. Nou, ons gaan 'n bietjie van 'n projek doen waar jy een van hierdie of twee of drie van hierdie 6 kunswerke kies wat jy van hou en jy moet hulle opmix, 'n mix art, 'n skommelkuns. So, kyk na die voorbeelde wat juffrou opsit. Juffrou gaan ook 'n Word dokument opsit met die 6 kunswerke op wat jy of kan print of op die rekenaar hou, sodat jy maklik kan sien dat jy nie heeltyd op die video te wees nie. En dan soek ek iets lekker interessant. So, byvoorbeeld as jy Vasily Kandinsky se klomp lyne vat en jy besluit om Keith Haring se mannetjies daartussenin te druk, of soos die voorbeelde wat jy sien waar dit The Wave is, daai groot brander met Keith Haring se dansmannetjies wat lekker op die branders ry, of jy kyk na Persistence of Memory van Salvador Dali se horlosies wat hang. Jy kan dit gebruik en jy kan dalk Pierneef se bome gebruik waar die horlosies oorhang of wat. So dink kreatief, wees bietjie oulik. Jy kan enige materiale gebruik wat jy tot jou beskikking by die huis het. Jy kan ook op enige papier teken wat jy by die huis het en dan onthou om dit skool toe te bring. Juffrou wil dit definitief sien en graag gebruik vir die kunsuitstalling. Baie lief vir julle. Ek hoop ek sien julle gou weer. Mwah. Onthou, as jy sukkel of nie weet wat aangaan nie of jy kort hulp, chat met my op Teams, praat met my, ek help graag.